Môre, môre, môre julle. Ek hoop julle het lekker geslaap. Julle kyk net hier so. Weet julle, ons is baie bevoorreg om vanoggend op die wakkermaaklysie te wees, nê? Soos met elke dag waardeer wat die Here vir ons gee. Kyk, julle kyk net, ek bly hier, nê? Hier soos ek staan voor die hek. En ek hier op voor die deur. Is dit nie lekker nie? Voor die deur klim ek soggens op en in die middag af. Is dit lekker, man? Nee, dis baie lekker. In elk geval, ek wil gou by die ek wil net gou weet nie, want by die dames, dit is nou vir die dames. Dit is nou vir die dames wat nou oor 50 is. Kry julle ook so warm en hier 'n pyntjie en daar 'n pyntjie, want ek voel toe ek laas jaar 49 was, het ek nog al so baie warm gekry en pyn en goed gehad het. Waarvan kom dit? Toe my oupa het by my gebly vir 'n lang tyd. En het my oupa altyd gesê as ek kom sê, nee papa, moet nie so aansit nie. Wat papa is nog nie so oud nie. Dan sê oupa vir my, ouderdom kom met baie dinge. Nou sê ek nou reg vir my pa, ek is nou so ek wil so graag hê papa wil nou sien hoe pyn ek en hoe seer kry ek as ek. Is verskriklik julle as ek geloop sit het. Ai. Dit kos om op te staan. Dan voel ek soos in as ek geloop sit het en ek staan op, dan voel dit vir my ek het nog 30 jaar ouer geword. Volgens seer wees. Dit gaat snaaks, julle, en nie warm soos ek het nog vir my geshower. Maar ek moet die hele tyd met die handdoek so sit staan 'n patch. En dit gestaan gereën. Dit is nie so warm nie, dit gestaan gereën. Okay, maar die see is sommer net hier aan die agterkant. Ons loop sommer see toe. Maar dit is verskriklik. Ek het baie uitgesien na 50. Maar ek bedoel, ek het dan nou nie gemeen dit moet so baie dinge wees nie. Maar in elk geval, ek is dankbaar vir elke jaar, vir elke pyn, vir elke skeet. Ek is dankbaar at least lewe ek by die werk. Ai! Julle moet by die werk sien, vra vir my kollegas. Ek glo sit dit. Dan sukkel ek op te staan as ek die 82-jarige oumas staan beter op as ek. Ek weet nie of ek het traumas, ek is 'n baie klein voetjie. Okay, ek is oorgewig volgens die dokters mos nou. Nou sê my pa nou dan vir my, ek moet 'n size, die Here moet eintlik vir my size 8 voet gegee het, want ek dra mos nou 'n drietjie. En die gewig is mos nou ja, wat oor. Ooh, die Here moet help, maar ons druk maar deur met ons gewiggies, nê, en ons warm gloede en ons pyne en ons skete. Maar julle het 'n wonderlike dag. Ek vir julle wat nog lekker fiks is. Ek dink ek moet weer begin stap van môre af. Geniet julle jonkheid. Moenie wens vir goede wat julle nie kan hanteer soos ek wat nou uitgesien het na 50 goed toe. En nou is ek nou so op. Ek voel aan 80. Oeh, lekker dag.